dessous ensemble. Ek is Dani Minnar, ek is hier by Senwes Equipment Roadshow op Nampo Park. Ons het vandag 'n hele klompie trekkers en implemente hier gesien en ons het 'n bietjie gesien wat is nuut op die Senwes mark en John Deere mark wat hulle vir ons ingebring het om na te kom kyk. Hele klompie nuwe trekkers wat hulle demonstreer en om vir ons te vertel hoe werk die trekkers en hoe werk die implemente saam met die trekkers. Ja, en hulle het 'n bietjie gesels oor die presisieboerdery wat Senwes aanbied. En John Deere aanbied vir ons, die ware van presisieboerdery is precies dit, jy boer op elke 1 meter van, vierkante meter van jou plaas, waar die ou mense op elke 100 hectare geboer het, boer ons nou op elke 1 vierkante meter van jou plaas, so jy kan variërende toediening doen, jy kan selfs jou implemente so stel dat hulle verskillende dieptes werk, na die verskillende grondsoorte op jou plaas, so jy is baie meer effectief, groot dieselbesparings, en op die einde van die dag kost dit baie geld, maar dit spaar jou ook net soveel meer. En daarom is dit vir ons belangrik as boere om effectief te wees, want om effectief te wees beteken dit ook, ons kyk na ons natuur, ons kyk na ons omgewing, en ons gebruik ook dan die presisie toerusting om akkurate metings te kan doen op ons stroopers en te kan weet wat op ons plaas aangaan. My naam is JP Mynkies, ek is vandag hier so by die demonstrasie van John Deere in Senwes. Ek het gery met die RX 410 met die EVT radkas. Dit is vir my 'n baie groot verbetering op jou ouer modelle en die ouer radkaste. Ek glo daar gaan 'n baie groot dieselbesparing wees. Die egaligheid van die trekker en hoe hy die ratte wissel gaan 'n baie groot verskil maak. Hy gaan meer traksie op die grond sit, jou wielgrip gaan minder wees met die treks. En ek glo ons gaan heelwat liters op die diesel bespaar. So is 'n baie goeie verbetering op die nuwe radkas op die EVT. My naam is Karel van den Berg, ek boer in die Botawil, tussen Botawil en Kroonstad. En ons is vandag hier by die Watsons John Deere se Expo se Roadshow wat hulle vandag vir ons hier gebied het in Botawil by Nampo. Een ding wat vir ons regtig waar uitgestaan het vandag is die reeks verskeidenheid wat hulle vir ons gegee het en die Watsons al die verskeidenheid van produkte wat hulle kan gee in die tegnologie en die invloed in die boerdery hoe dit kan benut word. En een ding wat my kwaai uitgestaan het vandag is om te sien die verskeidenheid van goedes en hoe mense dit ook kan benut. En eindelijk waarvoor ek gekom het is maar net om te kyk wat kan John Deere vir jou op jou plaas bied. En ja, regtig waar opwindende goeie dag wat hier so is. Boeredag soos wat hier vandag is, waar die so klomp boere by mekaar is, is 'n baie goeie leerskool vir klomp boere om nuwe toerusting en die nuutste toerusting op die mark te sien. Hier is 'n hele klomp implemente en verskeidenheid van maatskappye wat hulle implemente tentoonstel hierso vandag. Ons kan ook vandag sien hoe die implemente in die lande werk en presies hulle dieptes en hoeveel kilowatt trekkers hulle gaan nodig hê. So dis ons 'n baie goeie dag om so by mekaar te kom en al die nuwe tegnologie en die toerusting te sien. Die belangrikheid van sulke boere daar soos hierdie is om nuwe implemente, nuwe trekkers, nuwe toerusting aan boere voor te dra en voor te lê en te wys wat is daar op die markte beskikbaar. En dan kan die personeel ook van Senwes en van John Deere hoor wat wil boere hê aan die ander kant. En ook met boere gesels om na hulle behoeftes te kan omsien en terug te kan gaan na John Deere toe om te sê dit is wat ons Suid-Afrikaanse boere wil hê. Ek wil vir Senwes baie dankie sê en dan ook vir John Deere wat hulle trekkers tentoongestel het hierso vandag. Dit is 'n baie goeie dag. Ons het dit baie geniet en om al die trekkers te sien werk. Baie dankie aan Senwes en John Deere om vir ons hierdie boeredag aan te bied. Ons het 'n lekker versnapperingkie gehad om te eet, lekker koeldrank gedrink en net baie interessante inligting gekry. So baie dankie aan Senwes en John Deere.